Vanaand is een van die skaars aande waar die noorderligte moontlik in Duitsland sigbaar gaan wees. En dalk ook in Suid-Afrika. Daar sal dit die suiderligte wees. Die KP-indeks is op hierdie oomblik 7,68, wat taamlik hoog is. Die hoogste deel van hierdie skaal gaan by 9, die laagste tot by 0. Dit beteken dat ons 8% kans het om vanaand die noorderligte te sien. Nou, die teleskoop gaan vanaand ook in aksie wees. Ek is besig om te werk aan 'n projek wat meer as 10 dae al aan die gang is en dieselfde teiken op 2 verskillende fokusafstande afneem. So dit is hier kom die kat. Ruimte kat. 'n Mens moet gereed wees. So die toerusting wat ons vanaand gaan gebruik, 'n kamera met 'n lens, 'n redelike wye lens wat teen f2.8 lens. Ek is eintlik 'n fotograaf nie. Ons gaan om die hele aand loop, so ons het nie 'n battery in hom nie. Ons het 'n dummy adapter wat by die muur ingaan en dan by die kamera ingaan. Ons gaan dit op 'n tripod sit en om alles te beheer gaan ons hierdie baie eenvoudige 20 euro intervalometertjie gebruik. Sy werk is baie eenvoudig, net om vir die kamera elke 20 sekondes te sê, maak jou sluiter oop, maak hom weer toe. Auroras is basies die atmosfeer wat geskok word. Wanneer elektrone en ione van die son ontsnap en in die magnetiese veld van die aarde beland, bots hulle met die atome in die atmosfeer. Soos die atome die energie wat hulle van die botsing opgetel het weer afskei, begin hulle gloei. Aurora se kleure word bepaal deur die soort atome wat getref word en hulle hoogte bo seespieël. Die twee elemente waaruit ons atmosfeer hoofsaaklik bestaan en ook verantwoordelik is vir die kleurvolle verskynsel, is suurstof en stikstof. Suurstof gloei groen by laer hoogtes en rooi by hoër hoogtes. Stikstof gloei blou en violet by hoër hoogtes en pink by laer hoogtes. Auroras gloei ook in ultraviolet, wat beteken dat jou hond, jou kat en selfs beie dit kan sien. 'n Aurora in die noorde heet die Aurora borealis en in die suide die Aurora australis. Auroras kom natuurlik voor, maar daar bestaan mensgemaakte weergawe ook. Dit is byvoorbeeld dieselfde effek wat 'n neonlig laat werk. Dit is nou donker genoeg en ons gaan hierdie kameraatjie gou vinnig opstel. Een van die dinge wat 'n mens moet doen as jy met 'n gewone kamera foto's neem van die sterre, is om seker te maak dat jy in fokus is, soos met enige ander setup, maar met die kamera is dit 'n bietjie meer handmatige werk. So jy moet 'n sterretjie vind, daar's 'n sterretjie. En dan moet jy die focuser ring so draai, daar pop hy uit, daar kom hy in, en dan moet jy hom so half so in die middel kry, en dit is dan in focus. Dit is nie so goed soos wat 'n masjien dit sou kan doen nie, maar dit is goed genoeg vir ons. Goed. Die kamera is nou in focus, en die kamera redelik hoog probeer wys, want ek het nie die vaagste benul hoe hoog die Aurora borealis gaan wees nie. As hy daar gaan wees, kom ons neem gou 20 sekonde toetsfoto. So, dan neem ons om. So, dit lyk nie soos die Aurora nie. Okay, so ek het 'n paar toetsfoto's geneem. Dit het aanvanklik nie gelyk asof daar regtig veel is nie. Dit begin nou lyk asof daar so effens 'n rooierige skynsel op die horison is, maar dit kan wees dat my oë my bedrieg. Die enigste manier om te weet is om die kamera die hele aand te laat loop. So dit is wat ons nou gaan doen. En hopelik môreoggend is daar goeie nuus. Indien nie, het ons 2000 foto's van die sterre. Right, dis die volgende oggend. Ek het nie veel gesien toe ek gaan slaap het gisteraand nie. So kom ons kyk gou vinnig wat ons wel vasgevang het. Daar is nie veel nie. Kom ons gaan nog 'n bietjie aan. Wow! Wow! Ek het dit gekry. Oh my word. Okay, wow. Okay, so daardie eerste ure wat ek op wou kyk het daar definitief sterk noorderlig deurgekom. Dan is daar stilte en dan is daar weer aktiwiteit. So, dis cool, dit was soos net daar. Dit is ongelooflik.